Daar is 'n intuïsie wat 'n mens het wanneer jy seker is dat jy iemand moet blameer. Ek onthou byvoorbeeld ek het my pa sien sy kop stamp. In die oomblik as hy sy kop stamp, man, dan sy kwaad vir wie die kas deur oopgelos of wie het my aandag afgetrek op die oomblik toe ek nie gefokus het nie en my kop gestamp. Maar iemand moet geblameer word. Dit kan nie net wees dit is 'n ongeluk. Want die pyn gaan dan nêrens nie. Jy moet dit maar net sluk. En dis presies wat jy nie wil doen nie. Jy wil dit laat uitkom. En dit is 'n wond wat oop is en jy kan hom nie net so los nie. Jy moet iets daarmee doen. So, ek besef dat wanneer dit gebeur, dit baie moeilik is om vir jouself te leer. Jy moet aanvaar dat dit was 'n ongeluk. En jy het jou kop gestamp. So jy moet maar net aanvaar dat dit die geval is en nou daarvolgens kan jy nou aangaan en daardeur leer. Of miskien leer jy niks daardeur nie, dis maar net verduur dit tot dit verby is en aanvaar is miskien 'n beter woord in sommige gevalle dat dit wel gebeur het en gaan voort. Nou hoekom ek nou hierdie fisiese voorbeeld gebruik, want ek vind ook in verhoudinge en in die lewe self is daar daai neiging. Is wanneer dinge gebeur, voel, is daar 'n neiging, wel iemand is te blameer hiervoor. En nou wil ek dit bietjie dieper neem. Gestel, kom ons kyk nou na twee vriende of egpaar het probleme en iemand voel seer gemaak, iemand voel ongelukkig en so. Die weer eens die natuurlike is om as ek seer gemaak voel, dan is my metgesel, my vriend, my kamermaat, wie ook al nou in daai konteks met jou is, te blameer daarvoor. Of tot 'n mate moet die skuld daarvoor dra. Met ander woorde, ons kom dadelik weer tot die punt, daar moet skuld uitgedeel word en ek het gelei, dus ek gaan nie die skuld kry nie, dis iemand anders wat hierdie skuld gaan kry. En soms is dit nie die geval nie. En die groot vraag is, kan jy sien en het jy die wysheid en die moed om te kan sien wanneer dit wel die geval is? Om te aanvaar dat, ja, jy het seer gekry, jy voel nie gelukkig nie, ensovoorts, ensovoorts, maar dis nie noodwendig die geval dat iemand doelbewus dit op jou gebring het nie. En ek dink as 'n mens daai oomblik kan bereik in jou lewe, dat jy nie genoop voel om skuld te moet uitdeel nie, maar kan aanvaar dat jy pyn het, maar dit nie noodwendig is dat iemand nou skuldig is nie. Ek dink dis 'n groot oomblik in jou lewe.